Goeiedag lieve vrienden, is lekker dat jullie vir oulaas op hierdie reeks inskakel. Ons sluit vandag hierdie reeks af en die boodskap wat ons bietjie saam gaan behandel, gaan al die toutjies wat ons in die laaste vier geleenthede by mekaar was en oor geselsheid baie netjies by mekaar bring, net om weer vir oulaas te sê wat ons by elkeen van die punte oor gepraat het. Tema 1 was Jesus in die Ou Testament en ons het gesien dat by wyse van typologie, dat ons metafories met vergelykings en ook allegories elemente van die Nuwe Testament uit die Ou Testament verhale uit kan trek. Het ons gesien dat die hele Ou Testament is propvol van Jesus. Tema 2, Jesus voorspel deur die Ou Testament, het ons gesien dat die hele Ou Testament wys vorentoe na Jesus toe. Tema 3, Jesus, die God van die Ou Testament, het ons vir mekaar gesê dat ons besef nou dat slegs die God van die Ou Testament kon vir die mens verlossing bring. Tema 4, Jesus vervul die Ou Testament. Jesus het al die vereistes van Godse wet, die wet en die profete soos hy dit genoem het, perfek vervul, sodat hy die geregtigheid wat hy daardeur bewerk het aan ons wat sy kinders is kon toesê. En nou nadat dit alles gesê en gedaan is, praat ons dan nou vandag oor Jesus huldig die Nuwe Testament in. Wat bedoel ons wanneer ons sê dat Jesus die Nuwe Testament ingehuldig het? In die lig van ons reeks opskrif Man of Messias, probeer ons met hierdie tema die antwoord op die baie belangrike vraag kry. Het Jesus vir ons die Nuwe Testament gegee of het die Nuwe Testament vir ons Jesus gegee? En dit is 'n geweldige belangrike vraag. En so onsinnig soos wat dit dalk vir 'n uitgeleese Bybelse gehoor dalk mag klink, is dit veral in die laaste 150 jaar geweldig gedebatteer. Is die Jesus wat ons in die Nuwe Testament te doen kry, die ware Jesus, of vir die Nuwe Testament ons 'n bietjie aangepas? En om die vraag te begin beantwoord, kom ons gee so 'n trekkie terug. Ons kyk eers rationeel, logies, na hierdie vraag en dan gaan ons kyk na hoe die Bybelskrywers dit beantwoord het. En ons sal onsself kon beskryf as die mense van die Nuwe Testament, die mense van die Nuwe Verbond. En ons plaas ons vertroue in en leef uit vanuit daardie beloftes en die hoop wat ons in die Nuwe Testament kry. En daarom is ons Christene. Nou in my geval, soos definitief ook in joune, was die Bybel voor my geloof daar gewees. Ek het as gevolg van dit wat ek vanuit die Bybel uit oor God geleer het, het ek 'n Christen geraak. Die Bybel het my vooraf gegaan. Maar wat as ons dan nou nie die Bybel gehad het nie? Dan is daar baie wat meen dat daar nie iets soos Christene sou gewees het nie. Want ons 21ste eeuwse mensies verstaan dat die Bybel maak Christene. Dit maak toch sin, as jy geen Bybelse inhoud gehad het, soos wat ek op 'n stadium geen Bybelse inhoud gehad het nie, het jy niks van God of van sy verlossingswerke geweet nie. Dit is ons die kernrede hoekom die Gideons oral Bybels aflaai, dat mense die Bybel kan leer ken en daardeur miskien gelowig kan raak aan God as hulle nog is nie. So die gevolgtrekking wat baie skeptici en ateëste vandag maak is, as daar nooit 'n Bybel was nie, sou daar nooit iets soos Christendom gewees het nie. Maar hier is waar het so bietjie, soos die Engelsman sê, tricky raak. As jy ver genoeg teruggaan, was daar 'n stadium in die geskiedenis waar daar nie 'n Bybel was nie. En verseker nie 'n Nuwe Testament nie. Vir 300 jaar. Maar daar was reeds Christene. En ons weet dit vir 'n feit, want elke liewe boek in die Nuwe Testament is geadresseer aan mense wat reeds as Christene identifiseer, aan Christene wat op die vingers getik word omdat hulle nie hulle Christelike getuienis uitleef nie, aan mense wat meer oor die Christenskap wil weet, byvoorbeeld Theophilus, vir wie die Lukas Evangelie en die Handelinge geskryf het, of as leerling waarmee Christene hul geloofswaarhede kon verdedig teen ander invloede. Dit is die kern redes doele van die opskrifstelling van die Nuwe Testament. En hier is dus die nie so geheime beginsel as een mens net logies na hierdie vraagstelling kyk. Die Bybel het nie vir ons die Christendom gegee nie. Die Christendom het vir ons die Bybel gegee. Want Christendom het nie as gevolg van die Bybel ontstaan nie, maar as gevolg van 'n spesifieke gebeurtenis. En dit was die opstanding van Jesus. Onthou ons deurlopend in die reeks mekaar herinner aan Frank Turek se ultimatum. Jesus was either a liar, a lunatic, or Lord. But what he was most certainly not, was just a great moral teacher. En hier is wat ek vir julle met absolute sekerheid kan sê. Die Vrydagmiddag 3 uur, toe Jesus sy laaste asem uitblaas,
het die Jesusbeweging amptelik tot die einde gekom. Toe Jesus sterf, was daar met reg nie meer een Christen oor nie. Want, het sy volgelinge besef, of Jesus het die waarheid gepraat oor wie hy was, vir die 3 jaar wat hy saam met hulle geloop het, of hy was mal, of hy was 'n leenaar. Hy het nie vir die wikkelruimte daar gelaat, om hom net as 'n goeie morele leermeester te volg en te ken nie. En sou hy soos alle mense dan te sterwe kom, bloot maar net sy leerstellings oor te dra en voort te leef nie. Maar, sou hulle by hulle self daardie Vrydagmiddag gedink het, as Jesus die waarheid gepraat het, hoekom het hy gesterf? Ek meen, die Seun van God kan mos nie sterf nie, die Messias kan mos nie sterf nie, hoe gaan hy dan sy ewige taak uitvoer? So vir die rest van die Vrydag en die Saterdag, kan jy jouself daardie intellektuele en emotionele wanhoop indink, dat hulle dit moes oorweeg. Miskien het Jesus ons om die bos gelei. Of miskien was hy blootmal. En daarom, as Jesus nie opgestaan het nie, was daar nooit iets noemenswaardig om oor hom te skryf nie. Dan was hy nou maar net een van die generiese Joodse leermeesters, of diegene wat aanspraak daarop gemaak het dat hulle Messias was. Was daar nooit rede gewees vir die Christendom en die gestalte wat hy vandag is nie. Gevolglik ook geen rede vir die Bybel nie. Maar ons weet, die rede hoekom die verhaal van Jesus nog 2000 jaar na dit plaasgevind het, so impak in hierdie wêreld het, is omdat dit nie gestop het by die Vrydagmiddag 3 uur nie. Die story gaan verder met die ikoniese woorde van Lukas 24 vers 1. Die Sondagmorgen, baie vroeg. Dan weet ons wat verder gesê word. Ek vra myself hierdie week weer eens die vraag af, wat as Jesus doodgebly het? Wat as hy nooit uit die dood het opgestaan het? Sou ons iets gemis het? Sou die wêreld vandag anders gelyk het? Jim Warner Wallace, ons ou wie so goed julle maar kan lees, hy is die skrywer van God's Crime Scene en ook Cold Case Christianity. Hy gebruik die analogie van ontploffing. Hy sê by enige ontploffing is daar 3 goed. Jy het 'n lont, in terme van hoe jy dan van toepassing maak op 'n gebeurtenis, sê hy daar was 'n oploop na die gebeure toe. Dan kom die ontploffing, iets aardskuddend gebeur. En dan is daar wat hy noem die fallout, die uitval. Die aanvanklike prentjie verander heeltemal, die nagevolge van die ontploffing. En hy pas dan nou die analogie toe op die verhaal van die Bybel. Hy sê die lont is alles tot en met Jesus se kruisdood. Die hele Ou Testament tot en met Jesus se kruisdood. En as jy die story van die Ou Testament volg en alles tot en met Jesus se kruisdood volg, kom jy gou agter dat iets groots op pad is. Nou, hy sê, hy het nie net na die Bybelse verhaal gekyk nie. Ek dink die boek waarna hy oor praat is Person of Interest, oor alles buite Bybels wat ons oor Jesus kan weet. Sê nou maar die Bybel verdwyn heeltemal van die gesig van die aarde af, as nie een Bybel oor nie. Sê hy, mens sou die hele verhaal van Jesus, net van kuns en musiek en ander literatuur kan rekonstrueer, die groot invloed wat Jesus gehad het. So hy sê, met navorsing wat hy gedoen het, agtergekom, as jy die lont volg, die kulturele veranderinge, die politieke dinge wat aan die gang was, die Bybelse verhaal self, sê daar's 'n 70 jaar vensterperiode, as het so lank was, waarin iets kon gebeur het. En dis presies oor hierdie tyd waar Jesus gebore is en op die oomblik opgestaan het. So sê daar's 'n lont, en dan het jy die ontploffing, dan kan jy vir jouself indink, dit was dat 'n mens sy eie dood en opstanding voorspel het en dit uitgevoer het. Dit was die ontploffing. En die rede hoekom ons glo dat die lont uiteindelik tot by Jesus Christus en opstanding geloop het en vandaar dan die ontploffing is, omdat ons onmiddellik daarna 'n klomp radikale verandering sien. Daar vind 'n radikale teologiese skuiwe plaas by skrifgetroue orthodoxe Jode. En selfs by hulle priesters en skrifgeleerdes, sê Handelinge 6 vers 7 vir ons. Van Deuteronomium 6 vers 4 streng monoteïsme, luister Israel, die Here is ons God en hy is die enigste Here, na geloof in 'n drie-enige God. Dieselfde effek sou waar wees wanneer ek dalk volgende Sondag hier op die verhoogie kom klim voor 'n gemeente en vir hulle sê, luister julle, ek glo nou in Brahman en sy miljoene avatars. Dit sou dieselfde effek gewees het.
Ons sien verder 'n dramatiese skuif in hulle teologiese oortuiging oor die opstanding. Waar hulle aanvanklik vasgeglo het vir baie jare dat daar wel 'n opstanding gaan wees, maar dat dit eers aan die einde van die mensgeskiedenis gaan wees. Ewe skielik nou glo hulle dat 'n opstanding in die middel van die geskiedenis plaasvind. Ons sien mense wat bereid is om gemartel en doodgemaak te word vir hierdie nuwe teologie. En ons kan nie aanvoer dat hulle dit gedoen het vir geld en beroemdheid en allerlei ander goed nie. Inteendeel, hulle het definitief nie daardie goed gekry as gevolg van die aanhang van hierdie nuwe teologie nie. Ons sien die atmosfeer van menslike ondernemings in die daaropvolgende dekades en eeue deur hierdie nuwe teologie beïnvloed word. Kuns, musiek, argitektuur, literatuur, wetenskap, etiek, politiek, godsdiens, elke sfeer van menslike onderneming radikaal beïnvloed deur wat hier gebeur het vroeg in die eerste eeu. Die geskiedkundige feite, die lont en die uitval, dui terug na hierdie sentrale gebeurtenis in die menslike geskiedenis, die dood en die opstanding van Jesus van Nasaret. En dit is wat ons in die eerste plek bedoel wanneer ons sê Jesus huldig die Nuwe Testament in. Die 27 boeke wat ons Nuwe Testament uitmaak, het slegs ontstaan as gevolg van Jesus en die feit dat hy sy eie dood en opstanding voorspel het en uitgevoer het. So verdedig ons dit dan nou logies, dat Jesus die Nuwe Testament ingehuldig het en dat die Nuwe Testament nie vir Jesus ingehuldig het. Maar hoe verdedig ons dit nou teologies? Ons beweeg nou van so half oorsigtelike na lekker in diepte kyk met al die inhoud van die laaste vier temas wat ons oor gesels het in gedagte. En hier is die beginsel wat ek graag vandag by julle wil laat. En dit is wat ons nou gaan sien ook in die volgende stukkie. Jesus se opstanding was die uiteindelike stempel van egtheid op sy identiteit en sy bediening. Dit is baie en selfs baie Christene wat beweer, dit is nie nodig dat Jesus liggaamlik hoef op te gestaan het. En ek sê nou vir julle, Jesus se opstanding was die uiteindelike stempel van egtheid op sy identiteit en sy bediening. Daarsonder sou dit 'n valse identiteit en 'n valse bediening gewees het, sonder krag om te red, wat sou beteken dat ons geen hoop op ewigheid het. So die twee tekste wat ons gaan saam lees is Handelinge 3 vers 32 tot 37 en 1 Korintiërs 15 vers 1 tot 8 en ook vers 17 tot 19. Ek gaan so stukkie vir stukkie deur hulle werk, sal dit ook op die skerm gooi as jy nie lus is om saam te bly nie. Handelinge 13 vers 32 tot 37, Paulus is aan die woord, hulle is aan hy en Barnabas is in Antiochia, hy sê die volgende: En nou verkondig ons aan julle die goeie boodskap, dat God die belofte aan die voorvaders, vir ons, hulle nageslag, vervul het, deur Jesus uit die dood uit te laat opstaan. As gekoppel aan die van die Nuwe Testament terug na die Ou Testament toe. So staan daar ook in die tweede Psalm geskrywe: Jy is my seun, vandag het ek aan jou die lewe gegee. So Paulus sê basies dat Jesus se opstanding die bevestiging is dat hy die een is wat daar in die Ou Testament oor geprofeteer het. En vanuit wat ons die laaste vier keer oor gesels het, weet ons hoe verskriklik belangrik dit is dat die Ou Testament moes dui na Jesus toe, vir hom om alles te kom doen het wat hy op die oond gedoen het. Vers 34, God het hom uit die dood uit laat opstaan, en daarom sal hy nooit vergaan nie. Dit het God met die volgende woorde gesê: Ek sal vir julle die heilige en betroubare beloftes vervul wat ek aan Dawid toegesê het. Hy haal vir Jesaja 55 vers 3 aan daarsom. Daarom sê God ook op 'n ander plek: U sal nie toelaat dat die troue dienaar vergaan nie. Die grondteks kan hier ook vertaal word met: U sal nie toelaat dat die troue dienaar liggaamlike korrupsie sien, met ander woorde doodgaan en dan nou die normale proses wat met die liggaam daarna gebeur. Vers 36. En volgens die besluit van God het Dawid tog gesterwe nadat hy die mense van sy tyd gedien het. Hy is by sy voorvaders begrawe en sy liggaam het vergaan. Aan die ander woord, die feit dat Dawid gesterf het en dood gebly het, is bewys dat die profesie nie op hom van toepassing was nie. Vers 37. Maar Jesus se liggaam het nie vergaan nie. God het hom uit die dood uit opgewek. En daardie is Jesus se identiteit bevestig as die heilige van God en as die stempel van egtheid op Jesus se bediening is dit dan geplaas. En nou die groot vraag, en ons kan dit miskien op twee maniere vra. Wat sou gebeur, teologies gesproke? Ons het nou gevra wat sou gebeur, sê maar, geskiedkundig gesproke of wat ook al. Wat sou gebeur, teologies gesproke, as Jesus dood gebly het? Hoekom is dit so belangrik dat Jesus liggaamlik uit die doodheid moes opstaan? En nie soos wat
baie mense wat so 'n bietjie 'n naturalistiese uitkyk op Jesus se opstanding wil behou of wil hê en nog steeds kan sê hulle is Christene sê daar was 'n geestelike opstand van Jesus in sy disippels gewees of so iets. Hulle het oopgegaan vir iets of een of ander waarheid. Hoekom moes dit liggaamlik gewees het? In die handeling van ons Handelinge 13 teks behoort julle al klaar reeds 'n redelike voorhand liggende antwoord hierop te kan gee, maar kom ons gaan kyk saam na 'n teks wat vir ons die implikasies hiervan verskriklik mooi uitspel. En dit is 1 Korintiërs 15. Ek lees ons vers 1 tot 8 en dan vers 17 tot 19. Ek herinner julle broers aan die evangelie wat ek aan julle verkondig het en wat julle ontvang het en waarin julle ook gevestig staan. Deur die evangelie word julle ook gered, baie belangrike woordjie nou, as julle vashou aan die boodskap soos ek dit aan julle verkondig het. As julle aan iets anders vashou, het julle te vergeefs tot geloof gekom. So daar's 'n groot as, 'n groot voorwaarde aan redding en verlossing verbonde. Ek kan nie maar net glo wat ek wil en my vertroue sit in wie of wat ek wil nie. Die redding wat God deur Jesus bewerk het, is geweldig eksklusief. Dit sluit alle ander bronne van redding uit, omdat, soos wat ons met die vorige episode gepraat het, die koste daaraan so verskriklik hoog was, so oneindig hoog was. En nou gaan Paulus in 'n apologetiese verdediging van die Christelike geloof in, maar vooral in Jesus se opstanding. Hy sê, die belangrikste wat ek aan julle oorgelewer het, en wat ek ontvang het, is dit. En wat sê hy hiermee? In ander woorde, hier is die kern, wat ek nou vir julle gaan gee, is die kern. Dit is die absolute minimum fondasie op grond waarvan jy nog steeds op Christenskap kan aanspraak maak. Christus het vir ons sondes gesterf, volgens die skrifte. Hy is begrawe op die derde dag, opgewek, volgens die skrifte. Nou Paulus stel pertinent hier dat het volgens die skrifte gebeur het, omdat, soos ons in die res van die reeks gehoor het, die story van Jesus as die verlosser nie eers in Matteus begin nie, maar alreeds in Genesis 3. Die hele Ou Testament is propvol van Jesus, dit voorspel vir Jesus. Jesus is die God van die Ou Testament en hy vervul ook die Ou Testament. Hy het aan Sefas verskyn, vers 5, daarna aan die 12 en daarna aan meer as 500 broers tegelijk, van wie sommige al dood is, maar die meeste nou nog lewe. Daarna het hy aan Jakobus verskyn en toe aan die apostels, heel laaste het hy ook aan my, die ontydig geborene, verskyn. Ander woorde, Paulus sê vir hulle, as julle my nie glo, is daar nog 500 ouens wat nog steeds lewe vir wie julle dan kan gaan vra, wat ook ooggetuies is van wat hier gebeur het. Maar weer eens, hoekom is dit so kernbelangrik dat Jesus uit die doodheid moes opstaan? Hy sê vir ons in vers 17 tot 19. En as Christus nie opgewek is nie, is julle geloof waardeloos en is julle nog gevange in julle sondes. Met ander woorde, as Jesus alles gedoen het tot en met sy kruisiging en aan die kruis dood is, wonderlik, perfek gelewe alles, maar hy het nie uit die doodheid opgestaan nie, so wat, dan is julle nog gevange in julle sondes. Dan is ook die wat in Christus gesterf het verlore, vers 18. As ons net vir hierdie lewe ons hoop op Christus vestig, is ons die bejammeringswaardigste van alle mense. Vriende, as Jesus 'n plaasvervangende kruisdood vir ons die hoop op verlossing en vergifnis gee, het Jesus se opstanding vir ons die hoop in 'n nuwe lewe gegee, waar ons die werklikheid van daardie redding en verlossing in kan gaan uitleef. As Jesus nie liggaamlik uit die dood opgestaan het nie, is hierdie wat jy nou ervaar, soos wat Joel Osteen in sy boek sê, your best life now, dan is hierdie your best life now. Dit is die heel beste wat jy ooit gaan kan verwag, as Jesus nie uit die dood opgestaan het nie. As Jesus nie uit die dood opgestaan het nie, vriende, was hy nie God nie, en het ons nie hoop op 'n nuwe lewe nie, maar ook nie hoop op verlossing en vergifnis nie. Ek sluit vir ons af met die teks van 1 Petrus 1 vers 3 tot 5. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons in hierdie die wonderlikste woorde, 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. Is dit nie 'n ongelooflike ding om na vooruit te sien? En omdat julle glo, word ook julle deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds gereed is om aan die einde van die tyd geopenbaar te word.
Nou vrienden, na alles wat jy in hierdie vyf temas, hierdie vyf boodskappe gehoor het, as jy dit nog nie vir jouself kon beantwoord het nie, dink weer daaroor. Wie sê jy is Jesus? Was hy man of was hy regtig die Messias? Kom ons bid saam. Here, ek dink aan hy lied, die Heer het opgestaan, die Heer het waarlik opgestaan. Die groet wat Christen in mekaar recht in die geschiedenis gegeet. Die kern van ons hoop, die kern van ons geloof, is daarin saamgevat. Here, weerhou ons daarvan, om te twyfel in die opstanding en te dink, ons kan nog steeds onszelf Christene reken. Kry ons eerst by daardie punt verby, Here, waar ons U ten volle vertrou, dat dit wat U in die woord, vooral oor die feit dat U die dood opgestaan het, neergeskryf, neerlaat skryf het, dat dit die waarheid is, en dat alles anders dan kan sin maak. Dankie Here, ons bid dit in U naam. Amen. As hy vriende, gesien die tyd vir julle vorentoe.